Dankie Heer, my Heer, ek wil dankie sê vanavond. Dankie vir my gezondheid, my familie, my school, my vrienden. Dankie vir die geleentheid om soggens my oë oop te maak en asem te kan haal. Vir kos, 'n dak oor ons koppe en klere. Ander teenagers in ons community het dit nie. Jy help my om nooit ondankbaar te wees nie. Dankie Heer, amen.